Heere Jezus, ons staan voor u omdat ons u nodig het, omdat ons besef dat in hierdie wereld, Heere, wat ons einde te spoed, tyd vir ons uitloop. En is my gebed dat u ons by die kleed van gerechtigheid sal toemaak vandag, zodat ons waardig kan wees om voor u te verskyn. Heere, vergewe genadig so ons sondes en rig ons gedagtes hemelwaarts, in Jesus naam. Ek hoef hier twee gedeeltes voordraal. Ek so dit 7 van vers 19 tot 21 en dan ek so dit 8 vers 2 tot 14. Ek lees vir uit die oude Afrikaanse vertaling. Ek so dit 7 vers 19. Verder het die Here met Moses gespreek, sê vir Aaron, neem jou staf en steek jou hand uit oor die waters van die Egiptenaars, oor hulle strome, hulle kanale, hulle waterkuile en oor al hulle versamelplekke van water, sodat dit bloed word. Daar sal bloed in die hele Egipteland wees, ook in hout en in klipbakke. Vers 20, Moses en Aaron het toe so gedoen soos die Here hulle beveel het. Hy het die staf opgehef en die water wat in die Nyl was geslaan voor die oë van Farao en voor die oë van sy dienaars. En al die water in die Nyl is in bloed verander. En die visse wat in die Nyl was het doodgegaan en die Nyl het gestink, sodat die Egiptenaars die water in die Nyl nie kon drink nie. En daar was bloed in die hele Egipteland, hoofstuk 8 vers 2. En as jy weier om dit aan trek, kyk, dan sal ek jou hele grondgebied met paddas tuister, sodat die Nyl van paddas sal wemel, en hy sal opklim en in jou huis kom, in jou slaapkamer en op jou bed, ook in die huis van jou dienaars en onder jou volk, en in jou bakoonde en in jou bakskottels. En die paddas sal teen jou en jou volk en teen al jou dienaars opspring. Verder het die Here Moses gesprek en gesê, sê aan Aaron, steek jou hand uit met jou staf oor die strome, oor die kanale, oor die waterkuile, en laat die paddas opkom oor die Egipteland. Aaron sy hand oor die waters van Egipte uitgesteek en daar het paddas opgekom en die Egipteland oordek. Nou vers 13, en die Here het gedoen volgens die woord van Moses, die paddas het weggesterwe uit die huise, van die plaas af uit die veld, en hulle het dit by hope by mekaar gemaakt, en die land het gestik. Tot zover mag die revie sê. Ek krijg vanmorgen SMS. Lera, jammer, ek hoor jy is nog baie siek. Ek wens vir jou. Ek is ook nog baie siek. Ons kan net op God vertrou, as jy besal het. Ik ben net van weer dag kom, maar God is hier verleden, ik heb nog maar schreef. Ek is nie siek nie. Verkeerde adres. Ek hoop dat wat ek vanmorgen vir u wil bring, na u toe gerig is, en nie met die verkeerde adres kom. Anders is voor ons al die probleme. Ek hoop met u praat met die paddas in Egipteland. Ek verwijs baie daarna, maar preek weet daar oor nie. Die Bybel sê vir my in vers 4, en die paddas sal teen jou en teen jou volk en teen al jou dienaars opspring. Verder die Here Moses gespreek en gesê, God, ek wil nie daar stop nie. Hy moet sy staf uitstrek oor die strome, die kanale, die waterkuile, en die paddas het in die hele Egipteland opgekom. Vers 3 sê, hulle sal wemel, hulle sal opklim en in jou huis kom, in jou slaapkamer, op jou bed, ook in die huis van jou dienaars, onder jou volk, en in jou bakoonde en in jou bakskottels.
Met andere woorden, dit maakt niet saak as jy 'n plekkie toegemaak het onder normale omstandighede nie. Die para sal dan kom, deur die wonderwerk van die Here. In 1965 was ek 7 jaar oud toe ek skool toe gegaan het. Was in graad 1. En ek onthou die Kavenaar gepraat van sy pa. In terme wat ek nie verstaan op daai stadium van my lewe nie. En my ouers het geglo ons moet skool gereed wees voordat ons kan begin met skool. En die jaar toe ek 7 word, toe ek eers vir die eerste keer skool toe gegaan. En ek het begin besef dat daar is ruimte vir interpretasie. Dat elke ouer besluit soos hy wil, binne die riglyne wat die regering vir ons gestel het, om dit te doen wat gedoen moet word. Dit is nie dieselfde nie. Ek het kinders op skool raakgeloop wat 6 jaar in pastoor skool gegaan het, ek het raakgeloop wat 5 jaar oud was. My pa self was 16 jaar oud toe hy gematrikuleer het. En hy sê vir my 2 smaart gespring, wat dit ook al beteken. Ek mense weet daarvan. As dit wat hy slim was. Ja, sal maar die daarover kommentaar hier. Ek wil vir julle sê, godsdienst is so groot universele waarheid. Maar in die godsdienst van die Bybel het die Here sulke veiligheidsslotte ingebou waar die absolute element van waarheid tog ruimte vir persoonlike interpretasie het. As ons by die see swem, dan is daar die vlaggies wat die ouens daar plant in die water. En hulle sê vir jou, as gevolg van die seestroming, as gevolg van jou eie veiligheid, moet jy probeer om binnen in daar die 2 vlaggies te bly. Nou as die seestroom begin en jy begin al jare in die water en jy vergeet van daar en ons op die strand, as dit nie lankie, dan as jy verby die vlaggies, dan los hulle jou eerst te gesien om te kyk of jy het self teruggaan. As jy nie self teruggaan nie, dan blaas hulle die vlaggie, jy weet, so jy moet teruggaan. En as jy dan nie luister nie, dan gaan hulle die water in, dan haal hulle jou uit. En dan het hulle gewoon een lang rede toe saam met jou. Maar is het maar hier nie van al die vlug. Die probleem kom vir my wanneer mense verward raak oor wanneer verskillende maatstawwe wat God gegee het in die paaie begin kruis. Ek lees in die Bybel en ek het baie tekste opgeslaan die afgelope tyd wat praat oor die insettinge van God, oor die verordeninge van God, oor die wette van God, oor die voorskrifte van God, die bepalinge van God en die geboeie van God. En dit word so baie herhaal waar hierdie goeie saam geklos word in die tekst, verskeie plekke. Ek het begin wonder, is daar een verskil tussen hierdie dinge? En net dan gaan ek met die boodskap deel wat ek vir julle wil wys precies, wat is die verskil? En hoe die menselike interpretatie die verskil gaan maak aan die einde van die dag? Ek wil nie daarover praat vandag nie. 1967 was ek in standaard 2 in vereniging. En daar was wat hulle genoem het die rondreisende bibliotheek. Of een bus wat omgeskakel is in die bibliotheek en wat van gebied tot gebied beweeg het in die stad en op sekere dae en in sekere tyd kon jy gaan en jou boeke daar gaan uitneem en weer terug van so toe. Ek het ook besluit ek wil graag boeke uitvat en ek moes aansluitingsfooi betaal, ek moes dat ek een kaartje kry wat ek moes dat invul en my pa en my ma moes teken. En ek kon my eerste 2 boeke uitvat. En die boeke wat ek uitgeneem het, een was een natuurverhaal gewees, oor die natuur, die een was ook een gewone verhaal gewees. Van kleins af was dit in ons ingedrul deur my ouers, dat die mens neem nie enige iets uit nie. Jy het 'n keuse. En jy moet kies oor watter type
boeken jy daar gaan haal. Ons was vertel, daar is goeie smaak, en daar is boeken wat slechte invloed op die mens verstand het. Ons was ook ingedrul dat daar een moreel ethische code was in ons huis, wat betekent verschil van andere huise, en zelfs andere van tussen huise, wat voor ons gegeld. Elke huis het sy eie huisreëls. Ons het vanmorgen gepraat oor die kerk, die gezin van God, en een gezin moet reëls hê. En in elke gezin geloof is daar reëls wat eie is dan daar die huisgezin, wat nie miskien in andere huisgezinne voorkom. Maar die beginsels van daar die reëls is baie keer diezelfde. Ek het kennis gemaak en geleer dat daar is boeken wat en ek gaan vir jy noem, my pa het my duidelijk gesê, liefdesverhalen los jy uit, stroopiesboeken los jy uit, fiksieboeken wat moord in het, wat geweld in het, wat onsedelikheid in het, los jy uit, jy kom nie wat dat by die huis nie. En ek het geleer baie vroeg in my leven om die teenblaadjie, die stofomslag in die boeken is baie keer, is daar so een opsommingkie van wat in die boek is. Of achter die boek is daar een beskrywing van die verhaal self. Om daar te gaan lees, wat is in die boek, en ek moes dikwijls gaan vraag vir die bibliothekares, wat is soort boek is hierdie? Kan ek hom lees, as kind. Ek het nie geweet dat daar al reeds was ek in die opleidingsskool van Jesus, waar ek die kanaal van my ouders geleer het om geestelike waardes vast te lê in my gedagtes, wat levenslang moes bly nie. En dat daar die levensreels vir my riglyn sou wees vorentoe. Ek moes kies tussen goed en kwaad. Tussen Godse absolute reels en die plekke waar daar vir my keuses was oor wat ek kon doen. Hierdie was my eerste kennismaking met die stinkpaddas van Egypte land. Ek het my eerste twee boeken uitgehaal, so wie gesê het, en die titel van die een boek vond hulle ook nogal, hy was die somer van die rooi gariep. Maar die van die wat hier in Appiet en Kobus groot geworden het, sal nou begin klopjes oorlei, jy weet. Ek het nie verstaan wat die gariep is nie, en my pa moes my verduidelik, is die Oranje rivier, wat hier by julle voorby loop. En in hierdie verhaal was daar een interessante verhaal geweest van een jong seun wat saam met sy voortrekkende ouders van die laar af geskei was in omstandighede en toe verdwaal het en in die bos agtergebly het. En daar was een groep inboorlinge wat hulle self die Koranas genoem het, wat hom agtervolg het. Mense wat in magstryd met mekaar was oor grondgebied en al die dinge. En vooral die verhaal van hierdie leier van hierdie groep, wat sy naam Doekvoet was, wat hierdie jongsveen gejag het met sy assegaai, wat geruisloos kon loop tussen die blare van die bome deur. En in die nacht en in die dag verskyn het op plekke waar hy nie was nie. Nou hierdie seun al sy vriende van die dag moes lê om hierdie uit te ontwyk, totdat hy weer uiteindelik in hierdie verhaal oorwinning behaal het. Kinders wat op hulle vlak godsdienstreel uitoefen. Ek het nie besef dat selfs in hierdie eenvoudige verhaal het ek gesoek na waardestelsels nie. As een mens jonk is, dan soek jy na dinge waarin jy kan vashou om vir jou rigting te gee, om vir jou anker te wees op lewenspad. En ek het in die jongseene help gesien, en ek het vir myself gesê, ek kan identifiseer met hom in die werkelijkheid. En ek sal graag soos hy wil wees. Baie jare later is ons daar by lekker rus vakantie oord. En die besonderse sondag het ons gaan piknik hou as die kerk en Dennis de Klerk, jy ken hom, hy en sy boeties en sy paal was ook daar gewees. En wat my opgevang is die dag is die maaf van die Romeis geld gee, toe kom die van die twee kleintjies aangehaak, loop hulle was hier seers. En
toe kom bring hulle klein geld vir hulle ma, en hulle sê vir hulle ma, hier is ons tiende. Een gesin waar hulle van kleins af geleer was, dat selfs in hulle sakgeld 10% daarvan aan die Here behoort. En dat as hulle geld kry, moes hulle uitwerk, wat is hulle sinne, wat is Gods sinne. En dan kon hulle van die rest vir hulle self gaan koop wat hulle wou hê. Die leer van een kind om industrief te wees, aan die ene kant, maar om ook God te leer ken in sy genade, in sy hantering van die mens. Ek het in hierdie verhaal gesien, dat ons een voorkeur moet ontwikkel vir die dinge van God, en een afkeer moet ontwikkel vir die dinge van die wereld. Een wereld waarin ons vervreemd is, en wat daar ruimte is vir interpretatie, Spreuke 22 vers 6 sê, oefen die seun volgens die eis van sy weg, en hy sal, wanneer hy groot is, daarvan jou weet nie. En ons is besig om in ons levens riglyne daar te plaas wat vir ons, vir die rest van ons levens, kan beskerm, of beskerm, of verkeerde pad kan plaas. 1978 het ek besluit om te gaan theologie studeer, was klaar met 3 gewees, 77, en my oma Mulder het vir my R300 gegee om te gaan studeer. Klink nie na baie geld, maar dit was baie geld in die tyd. En ek kon die inskrywingsfooi betaal. Die pa is net na die jaar afgedank as predikant, en hy het vir my duidelik dat verstaan, daar is nie geld om te gaan studeer. Ek moet vir jouself sorg. Maar ek het gegaan, die trein geklim, daai R300 in my sak, en ek is af Helderberg toe. Eerste keer in my lewe dat ek in die huis uit was. En ek het besef dat ek sal van nou af die uitkyk moet wees vir die doekvoet, na die leier van die Koranas, die verhaal wat ek gelees het as kind. Maar die Satan is daarop uit by elke plek, en die tekst van Exodus sê vir my, dat die Here het paddas laat verskyn in die huis, in die slaapkamer, in die bed, in die kombuis, in die kaste. En ek het begin sê dat sonde op 'n sekere manier uitslaan by elke plek van die lewe waar jy jou voet sou neerplaas. Ek het my eie klere gedeel, was in stryk baie vroeg, en ek het aan die begin nie my klere eers ingestuur om gewas te word. Helderberg het so diens gehad vroeg jare waar die meisies wat in die koshuis was, as deel van hulle skoolgeld en as deel van verpligte werk in die wasgoedkamer kon werk. En elkeen in sy werk gaan, toe ek gegaan het, was daar 'n verpligte 10 ure per week wat jy moes werk. Sonder betaal. Hulle het later 5 gemaak en later hulle het afgeskaf. Ek het 40 ure per week gewerk. Dag en nacht gewerk, op die plaas, ander plekke. Want ek moes my skoolgeld betaal. En daarom het ek lesse geleer wat ek in my lewe lang nooit sal vergeet nie. Ek was verbaas toe ek vir Dennis Beer raakloop by Helderberg. Hy het uit ook om inskryf vir teologie. Ons het mekaar geken gaan dat ons graad 2 was. Potjiestroom, goed as kinders. Saam op pad geloof vir 'n tyd lang en het ons paie geskei, ons het mekaar van die tyd weer ontmoet. Helderberg College het, ek vertel vir die baie studies, maar elke van die les, die einde van die verhaal, het een reel gehad dat jy is toegerus met 1 rol toiletpapier vir 11 week, as een student, die wat in die koshuis was. En my groep was, jy kom daarmee uit, of jy maak 'n ander plan. Omdat ek arm groot geworden het, het ek geleer om paasaam te wees en my rolie het gehou die week. En baie van die studenten het begin agterkom dat ek het op papier oor, want hulle kom leen, so hulle is klaar as jy weet. Dennis het dieselfde gedoen. Ek het agterna gevind, hy het 'n trommel vol papier. Dennis het sy sakgeld gebruik om papier te koop, dan het hy dit verkoop
nie per rol nie, maar hy het gesê vir die blokkies afgetel. En jy weet, ek het vrywillig gegee, hy het verkoop, hy was hy het 'n industrie daarvan gemaak, jy weet. En so het ons geleer op die lewensskool, dat daar is dinge wat jy kan doen. En ek het by hom geleer en hy het by my geleer. En ons het hierdie pad saam geloop, elkeen op ons eie manier. Die lewensskool waaruit ons gekom het, het ons geslyp vir die lewe wat vorentoe lê. Ek wil vir u sê dat u kinders is die produk van wat u in u huis en die huisgesin is. En wat hulle op die lewenspad vorentoe sal maak, is dit wat hulle geleer was. En die waardestelsel wat hulle sal hê, is dit wat hulle geleer was as kinders. Dit gaan nie van ons weg nie. Ek sê ook dikwels vir u dat enige student, enige skoolier is dikwels in 'n groot mate die produk van sy onderwyser. Ek het vanmôre aan iets gedink toe ek hierdie selfoon SMS kry. Dat dikwels spreek ons wat die Here op ons hart lê. Maar daar is mense wat nie gereed is om dikwels 'n boodskap te ontvang nie. Jy sal nie van my glo hoe baie keer ek, wanneer ek 'n boodskap voorberei, het die ander een uitwerk, omdat ek dink dat die boodskap verkeerd kan geïnterpreteer word nie. Jy sal nie van my glo dat ek 2 weke terug het en gegaan met 3 boodskappe in my tas. En ek was in 'n worstelstryd, selfs nadat ek gepreek het, of dit die regte preek was. Want ek weet uit ervaring uit dat mense hoor wat hulle wil hoor. Alhoewel ek vir julle wil sê, dat ek bid God, dat die Heilige Gees, die boodskap wat u moet hoor, by u sal tuisbring. Wat ek met u wil deel vanoggend is miskien 'n boodskap wat ook 'n skerp kat het. En dis my gebed dat die Here vir u sal genade gee en daarna te luister. En dit in die eie lewenservaring in te trek, om te kyk, is dit van toepassing, of is dit nie? Die Bybel sê dat die paddas wat in Egipte by mekaar gemaak was, het gestink. Ek gaan terugkom daarna toe. Ons moes hard werk as studente, en ek het dikwels gesien dat van die studente wat hulle studiegelde betaal gehad het, baie op die strand geboer het en ander dinge gedoen het wat ons nie die voorreg gehad het om te doen nie, omdat ons moes werk in daardie tye. En daar het ek geleer as 'n jong man wat dit beteken om 'n verbond van opoffering met die Here te maak. Waar jy sekere dinge moet prys gee of op sy sit vir 'n tyd lank ter wille van die saak wat jy nastreef, wat groter is as jou eie belange, as jou eie plesier, as jou eie gemak self. Ek het 'n naamlose kamermaat gehad wat my genoodsaak het om te vra om uit te trek na 'n ander plek toe. Hy het my klere begin dra. Die verskoning dat hy nie kans gehad om sy klere te was nie. Ek is nie oor wat my klere graag deel nie. My redes. Ek het 'n tyd radiootjie gehad, wat 'n bandspeler gehad het, wat ek gebruik het om klasse op te neem. En hy het hierdie radio ontdek en hy het begin om in die marra, wanneer ek moet studeer, stories te luister. En in die aand as ek wil slaap, het hy gelê en ander dinge luister. En die padda het begin stink in my kamer tot laat in die nag. En ek stel dit so, want daardie radio het 'n vloek geword in my lewe. Tot by die punt waar ek die koils van die radio uitgestel het, sodat hy nie springbok radio kan opvang nie. En hy het gesoek op en af en gesê, hier hou jy van jou stuk, jy gaan hom terug, en gesê, nee, los hom net uit. Ek moes 'n plan maak om hom te kry om dit nie te doen nie, want hy wou nie luister as ek nog gepraat het nie. Hy het my papier opgeleen en opgebruik. Hy het baie eise aan my etiese waardes gestel en my persoonlike ruimte geweldig verklein tot die plek waar ek dikwels moes buitekant gaan te gaan studeer.
En omdat ek in die oggende vroeg opgestaan het om godsdienst te hou, was het vir hom irritasie gewees. En ek het geleer wat een blauw lig is, lig wat, as jy hom gebruik, dan maak hy nie baie lig ver nie, maar hy skyn toch op dit papier, sodat jy kan studeer met hom saam. En ek moet myself ongerief aandoen, terwille daarvan, terwille van vrede, tot die plek waar ek vir die Here gesê, dit is nou genoeg. En ek het gaan vraag vir die koshuisvader om het te skuif na ander vertrek toe. En hy het gedoen. Toe land ek op in een kamer by een vierdejaar teologie student. Ek weet elke stadium van een mens lewe gaan die Bybel sê, elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Elke ervaring, elke persoon wat in jou lewenspad teekom en ontmoet, gaan positieve en negatieve dinge in jou lewensveld inbring. En mense skeer teen mekaar, ons sluit mekaar, onwillekeurig, sonder dat ons het besef. En die goed en kwaad van mense sien ons raak, selfs van onsself, wat ons nie geweet het, nie kom te voorskyn. Ek het by Willie van Heerden getrek. Hy was iemand wat soos ek sy pad moest deurwerk, maar hy was iemand wat baie geestelik ingestel was, ek agtergekom baie vinnig. En hy het vir my een nieuwe betekenis gegee aan die woord opoffering. Hy het nog vroeger as ek opgestaan, want hy het geglo, hy moet ten minste een uur lang in die oggend studeer, voor hy met sy werk kan begin. Dan het hy met sy take begin. En hy het dikwels vir my gesê, skies, jammer as ek jou pla. Jy weet, is nog in die dag, is 4 uur in die morgen, dan begin hy met sy dagtake. Maar ons het aangepas, want terwyl ek aan die een kant kompromie moes maak om hom te verdra, het ek aan die ander kant voordeel getrek uit sekere dinge wat hy gehad, buiten klein tikmasjienkie gehad, en dit was 'n vreeslike pyn om te gaan in die laboratorium toe om daar jou take te gaan tik. So ek kon hom in die vryheid van my kamer sy tikmasjien gebruik, want hy nie gebruik het nie. Hy het my bekend gestel aan die gawe van profesie, en die boek Patriarge en Profete, wanneer hy nie gelees het nie, het hy gesê, vat hom en begin om lees, hy sal vind is die prachtige boek, en ek het hom begin lees, in Engels, en ek het, was in vervoering gewees, oor daar die prachtige verhaal van die skepping. Die verhaal van Genesis beeldend uitgeleef, in die woorde van Godse profetes. Hy het ook geleen, omdat hy soos ek arm was, het hy dikwels nie tandenpaste gehad nie, dan het hy maar myne geleen. Jy weet, in my strykyster. En so het ons mekaar gevind in die proces. Hy het dinge gehad wat ek wil hee, ek het dinge gehad wat hy nodig gehad het. Maar ons kon mekaar vind, sonder dat daar wrijving was. Hy was omgeen mens te mens omgegeet, en hy het die student op die moment verbyloop, sonder om daar die student, so dikwels is nodig, te praat, en dat te bemoedig nie, te vraag hoe dit gaan nie, belang te stel en betrokken te raak by hulle levens nie, en ek het gesien dat hy was een man wat omgegeet. Ek het achtergekom dat Willie nooit by die aandienis was nie. En toe sê hy vir my, hy lees in die gaaf van profesie, is beter om 2 dag te eet, as 3, maar ons eet oor die algemeen te veel, vir alles Afrikaners, ons eet ons self. Hy sê, hy probeer die gezondheidsboodskap uitlewe, en hy was ook een gymnast gewees van formaat. Hy het aan gymnastiek deelgeneem, en hy was in die kampioenspan van Helderberg, wat gymnastiek aangebied het. En een van sy drome as jongman was, om wanneer hy afgestudeer het, onafhankelijk te werk, terwyl hy gymnastiekklasse gegee het, dan self onder hulle te wees, en so vir die Here te werk. Ek het achtergekom dat wanneer aandete aan die gang was, was Willie op 'n ander plek. Hy het 'n kamer bo in die teologie gebou gehuur, en die geld was om die plek uit te gee en begin te maak. Dan het hy elke middag, behalwe vrydag aande, het hy 'n groepie gehad, waar hy al die studente wat hy kon uitgenooi het, om vir 'n half uurtjie lang een geestelike klein boodskapie te deel, getuienisse te lewer en dan saam liedjies te sing en te bid.
Maar die vangplek was dat die enigste tyd wat het kon gebeur waar nie geskeduleerde klasse was nie, was tydens die aandete. So die hoofrede vir hom was nie omdat hy net twee se dag geëet het. Die hoofrede was dat hy het sy aandete prys gegee om 'n groepie daar te stel. Wat ek nou vir u sê, studente se lewens meer verander as wat hulle baie gedoen het. Hy het 'n geestelike komponent ingebring onder moeilike omstandighede. En ek het gesien hoe dat daar 'n klein Dawidsbendetjie ontstaan. Jy weet wat 'n Dawidsbende is? Mense wat in moeilike omstandighede is, mense wat vervolg word, mense wat swaar kry, het so toe gegaan, want daar het hulle kontak gemaak met die hemel. Hier iemand wat met die hemel geskakel het. In die tyd wat ek aan studeer het, was daar verskil tussen die seniors en die juniors. En die seniors het voorregte gehad wat die juniors nie gehad het nie. En een van die voorregte was dat die seuns en die meisies kon saam by tafel sit etenstye, die seniors, juniors nie. En by hierdie groepie het hulle, wanneer hulle klaar was met hulle godsdienst en hulle musiek, hande gevat en saam gebid. So jy kon nagaan, jy was jy saam te gaan vast as jy wil saam bid, jy weet. Wat jy wat skaam was. Hy het dit genoem die splash, die plek van die Here. Die plek waar jy iets moest prys gee, terwyl hy van daar die geestelike opheffing wat plaasgevind het. En daar het ons ook weer eens geleer om uit te kyk vir die paddas van Egypte en die manna van Kanaan. Maar albei van hulle het teen 'n prys gekom. Ek wil vir julle sê, min mense besef dat daar is vandag ook paddas. Paddas wat selfs in die land Kanaan hulle weg ingevind het in die lewens van mense en die mense lewens versuur. Paddas van buite, paddas van binne. Om hierdie het vanmôre gesê dat ons lewens is in stryd elke dag. Ek lees in die boekie Patriarge en Profete dat die grootste stryd wat in die mens hart kan afwoed is die stryd teen self. En die grootste las wat die mens kan dra, is die stryd op die las van sonde, of van 'n skuldgevoel wat nie vergewe is. En daar is mense rondom ons wat in stryd is, en waar die duivel daar die omstandighede uitbuit, om ons te laat sleg voel. Ek het nou nog ook vir u gesê, ek lees een van die getuienisse, the most successful craft of Satan is against people. Wat beskryf is hy mense wat depressief is, mense wat siek is, mense wat onder moeilike omstandighede hulle self bevind, buitengewone omstandighede, huweliksdruk, verhoudingsdruk, finansiële druk, dinge wat verkeerd gaan, mense wat hulle werk verloor, wat in stryd is by die werk. Hierdie dinge is dinge wat ons in ons gemoedstoestand negatief instem, en in daardie tyd is dit Satan se taktiek om ons juist dan aan te val, om te ontmoedig, ons moedeloos te maak. Ek het woensdag aand vir u gesê, die bidduur, dat ons lewe 'n tyd van geweldige moedeloosheid. Mense verloor moed, mense verloor daardie ambisie om voort te gaan, die lus om op te offer vir die werk van die Here, om betrokke te wees. En as die Here nie iets goddelik in ons inplant, soos môre sou les gesê het nie, dan werk ons eintlik te vergeefs. Hier is die werk van heiligmaking. Daar is dikwels omstandighede van buite wat in jou kringetjie inkom. Daar is onsigbare draadjies wat op sigself nie na verkeerde dinge lyk nie, maar wat as dit gelos word, later aan bande van staal word wat ons aan die wêreld en aan sonde begin vasbind. En dikwels en meer as dikwels begin dinge wat verkeerd gaan by omstandighede wat nie op sigself sonde is nie, maar wat in die rigting van Sodom en Gomorra lê. En nou die verhaal van die tente van Abraham en Lot. Die Bybel sê Lot het sy oë opgestaan aan die Jordaanvallei
En het ziet het groen. En hij heeft zijn tenten in die richting van Sodom en Gomorra opgeslaan. En daar is niks meer verkeerd nie. Maar elke keer als Lot trekt, heeft hij nader getrek aan Sodom. En zo wordt die mens geleidelijk ingetrek in daar die onzichtbare macht in, waar jij nader en nader beweegt. En als je die waarschuwing van die Heilige Geest niet op acht slaat, gaan jij later aan in die buitenwijken van Sodom je huis koop en later intrek. En daar gaan je blij. En dit wat van tevoren verkeerd gelijk het, zal niet meer verkeerd lijken. Onzichtbare raden waar banden van staal worden. Als jongs in mijn pa van ons ingeskerp, dat ons moet wegblijven van die missionele liefdesverhalen. Hij sê, dit krap je leven om. Het geeft jou een vals beeld van die leven en van die huwelijk. En baie mense sê huwelike misluk, omdat hulle dit op daar die sprookies verhalen. Engels praat van die soapies. Of is dit een vloek van die leven? Daar is geen waarheid in daar gebied. Het is absoluut immoreel die meeste van hulle. En hulle leef hier op het dwaalspoor, wat nie met die werkelijkheid tret om. Hy het gesê, blijf weg van stroopies verhalen van comicboeken af. Blijf weg van die muziek van die wereld af. Blijf weg van die kleredrag van die wereld af. My pa die bioscoop in die inrijktheater, wat in die tijd ek groot geworden het, baie prominent was voor televisie, het hy die duivelse kotelions genoem. Ek het in my leven nog nooit in die bioscoop ingegaan, tot vandag toe. En ek besef, my kinders sê dit vir my dikwels, dat die dinge wat vandag op televisie verskyn is maar dieselfde en soms erger. Maar as kind was ek geïnprent met daar die beeldspraak. Dat is een plek waar Satan dinge doen. En waar die engele van die Here nie altyd kan ingaan nie. En ek was daarvan wegbly. Ons gaan kyk my ouma. Weer in die marag, dan jaag my pa, sê die huis uit in die vakantie, sê gaan speel buiten. Want oma sê nou haar radio, maar op Springbok radio. Dan luister sy die geheim van Naptus. Nou, ek noem vir die verskrikkelijke snaakse dinge. Vir ons was dit sonde. Dit was my pa's reels. Hy sê, hierdie dinge doe jy, dit maak hulle kop moeg, het gesê. In die avond is nog maar die radio aan sê, dat is ons bed toe gejaag. Ons mag nie meer oma sy koffie en thee gedrink, en jou pa sê, dit is gif koffie. Maar dit was koffie wat cafeïne bevat het, en thee wat dinge was. My ouma se tydskrifte kon ons nie lees, en sy was lief in die keer, en daar was nog een gewees van daar dit, ek het dat naam vergeet. En daar was baie stroopies print in. Onder andere, baie nog. En dan blaai ons die boeken, en dan gaan een paar die boeken weg, en sê sê die boek neer, jy kan hier die boeken kyk, dit is sondige boeken. Dit is toe ek groot geword het. My pa het een ander stel levensreels gehad, wat hy toegepas het. Dis hier baie jare later, daar in Willie'se plekkie, waar ons saam met die dinge gesels het, wat ek die boekie Dink in jou Skepper ontdek het. En ek het hom begin lees en begin besef dat hierdie dinge eindelijk subtiel skade doen aan jou, as jy daar op vasthou. En bande met die wereld bind, wat baie moeilik gebreek word later aan. Toen ek besef, my pa was nie engen bekrompe gewees nie, hy het ook nie beskerm van die dinge van die lewe. Daar was redes waarom ek nie verslavende dinge moest lees en luister en kyk nie. In 1975 het een van die grootste paras op in ons huis kon gekom. Dit het begin met een klein radiokie. My pa was amateur, radio bouwer, moet ek sê. Hy was liefhebber en my pa baie veelzijdige dinge gedoen. Hy het my geleer van motorwetigheid. Hy het my geleer van houtwerk en metaalwerk, om te swis om dinge te doen. Hy het gesê die lewe is hardbyt en as jy dit nie kan doen, nie gaan jy sikkel voor en toe. En ek is blij met dit geleer, want vandag spaar ek baie geld om die dinge self te doen. En hy het gegroe, ons moet die ambag leer, ons moet sekere dinge. En hy het vir ons gesê, kom sit hier dat ek vir jy leer van elektronika. En ons moes as jong seuns elke keer ons eie radio bou. Ons het daarteen geskop. Ons het dit gedoen. My broer het vir my radio gebou, het batterye werk, ek het 'n kristal radio gebou. Wie van jy wat die radio kan ken, 'n kristal radio werk met 'n diode. Hy vat geen krag nie. Maar die geheim lê daarin, jy moet 'n baie lang ligdraad hê wat op die dak is, en jy moet 'n kristal mikrofoon gebruik, wat ook 'n diode binne het, een rigting diode.
en jy kan net met die oor voor luister na. En jou stasies beperk, jy kan nie al die stasies opvang nie. My pa het vir ons gesê dat ons moet wegbly van Radio Lorenzo Waaks. Ek hoop het jy gaan dit nog in radio. Is een stasie waar een sekere soort muziek gespeeld was. Muziek wat in daardie tyd popmuziek genoemd was. Jy weet, en daar was nie een goeie sonnetwase huis nie. My pa het op een stadium vir ons gesê, toe hy nou vir hom uiteindelik ook een hoë troustel gekoop en later een hi-fi. Het het gesê vir my broers, julle speel nie julle muziek in my radio. Hierdie radio van my is heilig en woord van die Here. Hy het dit gesê. Julle speel ek as hy te dag. Dit woord van die Here. Ek het achtergekom, my broer was baie lief vir die ritmiese muziek van die tyd. Hy was op die stadion waar hy vatbaar was daar voor hy ouder as ek. En hy het die geheime skakelaar onder sy lesenaar gehad, waar die radio kon afsit en aansit. As gevaar na wees. Nou, gevaar is gewoonlik my pa gewees. My pa in die huis inkom, dan gaan die radio af. As pa in die huis is, dan begin die para stink, jy weet. Dinge wat op zichzelf misschien nie sonde is nie, maar wat uiteindelik daarna neig. As ek vandag na die televisie kyk, ek doen dit nie gereeld in die opzicht nie, maar dikwels op hierdie kanale gaan, dan sien ek hoe die muziek van die wereld adverteer. Die ritmiese lichaamsbeweging so daarmee saamgaan. Die absolute sataniese oorgawe van mense aan die dinge van die wereld, die onsedelikheid wat daarmee uitgebeeld word, die taal, die naam van God wat eintlik gebruik word, wil ek wie sê, muziek is een magtige instrument om jong mense van die Here af weg te vat. Genesis 12 vers 1 sê die Bybel dat die Here het aan Abraham gesê, gaan uit jou land, uit jou familie, uit jou vader se huis, uit die land wat ek jou sal wys. En Ur van die Chaldeërs was bekend vir die astrale godsdienst, vir vuurlopery, vir die offerande van kinders en die spiritisme en satanisme wat aan die orde van die dag was. En die Here sê vir Abraham, ek vat jou uit hierdie stad uit weg, sodat die blootstelling aan hierdie dinge nie vir jou 'n struik word vorentoe nie. Ek het al vir gesê dat Abraham, sy vader, Naomi, Tera, Haran, sy broers, Laban, die broerskind, Sarah, wat later sy vrou geword het, hulle trek weg en hulle stop by 'n dorpie by die naam van Haran en daar by Haran bly hulle. En ek lees in die boek Handelinge hoofstuk 7 dat Stefanus sê dat die eerste roeping van Abraham was in Ur van die Chaldeërs gewees. Maar toe hy daar saam met sy ouers gaan bly, want sy pa en sy broers wil nie verder trek nie. Hy het die tocht halfpad aangepak en toegestop. En toe kom die Here in Genesis 12 en hy sê vir Abraham, in hierdie opdrag, trek uit jou land, trek uit jou volk, trek uit jou familie, trek uit jou vader se huis uit, as hulle nie wil trek nie, dan gaan jy aan sonder hulle, dit vir die Hebreëse woorde sê, gaan alleen. Daar is tye of geleenthede waar ons moet uittrek. In Genesis 26 vers 3, vertoef as 'n vreemdeling in hierdie land, en ek sal met jou wees en jou seën, wat aan jou en jou nageslag sal ek al hierdie lande gee. Ek sal die eed bevestig wat ek jou vader Abraham gesweer het. Ek sal jou nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel, en aan jou nageslag al die lande gee, en in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word. Omdat Abraham na my stem geluister het in my ordeninge, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het, so het Isaac dan in Gerar gebly. Die opdrag van God was trek weg in die plekke uit van sonde van die lewe om jou soedel en jou broodstel. Hy sê vir hulle, moet nie met die nasies ondertrou nie, want hulle is heidene. Hy sê ook, moet jou nie thuis maak en vir jou stad bou nie, want jy is 'n vreemdeling en 'n bywoner op aarde. En die boek Hebreërs sê vir my, in die konteks van die verhaal,
dat Abraham het in die tent gewoon, en hy gaan gaan tel die jare, 83 jaar, terwyl hy een van die seker mees vermoënde patriarge van sy tyd was. Hy kon een stap gebou het met sy geld. Maar hy maak hom aan hierdie wêreld nie vas nie, want hy sê die Here het gesê, hy is 'n vreemdeling en 'n bywoner. Hy maak 'n verbond van opoffering met die Here. Hebreërs 11 vers 13 sê dat die mense van sy tyd en hulle wat geglo het soos hy geglo het, het dieselfde gedoen. En ek wil graag hierdie teks vir julle weer lees. Terwyl hulle steeds geglo het, het al die mense gesterwe sonder om te verkry die beloofes. Maar hulle het dit in die verte gesien en daaroor gejuig. En hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Hulle het hulle nie tuis gemaak. 1 Petrus 2 vers 11 sê dieselfde. En ek miskien daai teks ook net vir u lees. Maar Petrus met die kerk praat en dinge by hulle wil thuis bring. 1 Petrus hoofstuk 2 vers 11. Geliefdes, in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle aan om nie aan die sinnelike begeertes toe te gee nie. Die dinge wat ons aan die wêreld vasbind, wat miskien dalk op sigself nie sonde mag wees nie, maar neig in die rigting van Sodom en Gomorra. Die Here wil hê jy moet 'n verbond maak van opoffering. Levitikus 18 vers 1 sê die Here, verder die Here Moses gespreek en gesê, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, ek is die Here julle God. Volgens die werke van die land van Egypte waar julle in gewoon het, antwoord ek terug, mag julle nie doen nie. En volgens die werke van die land Kanaan waar ek julle bring, mag julle nie doen nie. Die Here sê waar julle vandaan kom was verkeerde dinge, waar julle heen gaan is verkeerde dinge. Maar ek wil hê julle moet julle self verskans om nie deel te wees van hierdie dinge. Geliefdes, die pad vorentoe word al nou oor vir my. Die pad vorentoe word nou oor. My verordeninge moet julle doen en my insettinge moet julle hou en daarin te wandel. Ek is die Here, julle God. Dan sê hy vers 5 dat julle daardeur kan lewe. Die beginsel vir my is daar is paddas in Egypte, maar daar kan paddas in die land Kanaan ook wees. Ek het 'n opsomming gemaak van die dinge wat in land Kanaan Egypte was. Ondertrouwery in die boeklyn, boetskande, egbuite kan die huwelik, sabbat onheiliging, feestdae wat onheilig word. Die Here sê, julle is afgesonder, weg van die wêreld af. En daar is verskriklik baie wette, en ek het al die wette gaan neerskryf om te kyk wat sê dit vir my. Dinge wat hier toe op punt, die Here gee vir hulle riglyne en sommige van die riglyne maak hy baie nou en sê hier is absolute wette wat jy moet onderhou. Maar daar ander plekke waar die Here gesê het, ek gee vir julle die beginsel van die wet en ek gee vir julle vryheid om te interpreteer hoe ver die grense lê. Hoe ver lê die grense? Eksodus 21 vers 12. Die keerpunt het by Horeb gekom. Dinge wat God toegelaat het tot op 'n punt. 33 vers 3 sê die Here vir hulle, ek sal nie meer met julle saamtrek nie. Dit sê julle verander nie. En die Bybel sê hulle het al hulle hierbaar afgehaal en dit daar gelos. En van Horeb af het die volk van Israel nie meer dit gedra nie. Vers 16 van hoofstuk 10 sê hy, besny dan die vooruit van julle hart en verhard julle nek nie verder nie.
Want die Heere jylle God is die God van die goede en die Heere van die Heere, die grote, die machtige, die gedigte God, wat die persoon nie aansien en geen geskenk aanneem nie, wat recht geskaf aan die wees en die wedewees en die vreemdelinge lief het, so dat hy om brood Heere kan gee. En ek denk nou al die dinge wat die Heere vir Israel gesê het. Ek wil vir die vraag, 2009, is daar in die huis paddas wat stink, en as daar nie is nie, is dit daar omdat die paddas nog lewe. Die paddas moet doodgaan voor hy kan stink. Ek het die gedagte gekry in die boek Patriarg en Profete, dat sonde dikwels naslakend, wat verrykende gevolge het, wat nie het ophou, wanneer die sonde ophou, en achter jou aankom, soos een skadewee. Maar solank as wat daar die dinge nog in die lewe is, en nie uitgeroei word en verwyder word, nie sal daar die reek daar bly. Israel moes daar die paddag mekaar hak en verbrand. Groot boeke, sê die Bybel. Ons lewe in een tyd waar daar, soos in Egypteland, daar die paddas van sonde ingekom het in elke aspek van ons leven. Ek kan begin op die dinge, toen ek het een lijst gemaakt van baie dinge, maar ek kan dit nie als met die deel nie. Romeine 6 vers 12 sê, daar die sonde dan jylle sterflike lichaam in die heers nie, so dat jylle aan sy begeerlikhede gehoorzaam sal wees nie. Het ons een levenskode ontwikkel, waar ons sonde haat, en die insettinge van God liefhet. Die Heere wil in u hart en in my hart een nieuwe liefde inplant vir die dinge van God. En een hart vir sonde ontwikkel, u sal sonde nie los, en sy u sonde haat nie. In elke aspek van vermaak is daar iets wat ons naar die wereld te trek. En wereldsheid kan so groot word in ons harte, dat dit een sonde word, want dit vat ons van God af weg. Ek lees een verskillende stelling laatst nacht weer, was die meeste van laatst nacht makkelijk gewees, te ander ding. Review en Herald, 12 juli 1887, ek het ons maar vry vertaal in Afrikaans. Ons moet nie tot God bid om ons te verootmoedig nie. We must not pray to the Lord to humble us, so die Engels. Want wanneer die Heere een houvast op ons kry, when he takes hold of us, sal hy ons verneder op een wijze wat ons nie van sal hou nie. The way that is not pleasing or joyful to us. Waarskuwing, moet nie vir die Heere vraag om vir u te wees wat verkeerd is nie, of om u recht te maak. Sy waarskies, hy sê, dat die Heere sal dit doen, maar op een manier wat vir ons een bitter les sal wees. En sy skryf verder, ons moet onsself degelijk verneder, dageliks verneder, onder die magtige hand van God. Ons moet ons eie heil uitwerk met vrees en bewering. Die Heere het vir u en vir my een verstand gegee, en een riglijn gegee om te kyk wat is die paddas wat in ons huise is, wat kan, wat doodgemaak moet word, en wat gaan stink. En ons moet dit doen. Dit is ons taak. Ek lees in die boekie Die Geheilige Lewe, dat die Heilige Gees sal vir ons wys waar die foute lê, maar ons self moet daar die dinge uit ons lewens uithaal, deur dit te laat staan, deur die krag van God. Ons moet die paddas met mekaar maak en hulle verbrand. Ons moet die Heere vra om hulle dood te maak ten koste van wat ook al. Ons lewe aan die slotdele van die wêreld se geskiedenis. Die plaag wat het gekom voor die groot verlossing van Israel. Die Heere staan op die punt om sy volk weer te verlos. Daar gaan weer plaag wees. Die Bybel praat van die 7 laaste plaag vir die kinders van die wêreld. Die Bybel praat van die tyd van benoudheid vir die kinders van God. Maar voordat dit plaasvind, moet daar weer een uitroei wees van die paddas wat in ons lewens ingekom het.
wat in ons boekrakke is, wat in ons koskaste is, wat in ons klerenkaste is, wat op ons rekenaar is, wat op ons selfoon is. Die pannas wat in hierdie wereld sal begin stink, omdat die Here dit sal veroorsaak, zodat ons op mekaar kan hark en kan verbrand. Ek het die DVD van die bank wat daar lieg gemaakt het vanochtend vroeg, wat ons op Port Elizabeth gekry het, wat sê, gaan in die stede uit. Ek wil vir elke gesin een van hulle gee. Gaan kyk na dit. Een baie besondere oproep, ek het nog nie die deur geluister nie, of ek staan nie eerst in te kyk. Maar die hele oproep om sy kerk maken vir ons waarskie dat die tyd van die einde reeds daar is, dat die tekens van die muur is. Ons wacht vir sondagwet, ek wil vir jy sê, kom ons het vanmorgen gesê, dit gaan ons oorval. Dit gaan ons oorval. Jy moet dit gaan kyk. Ek wil afsluit met twee tekste. Romeine 12 vers 1. Ek vermaan julle dan, broeders, met die ontferming van God, dat julle julle lichaam stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wereld gelykvormig nie, maar word veranderd deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevalle en volmaakte wil van God is. Paulus skryf aan die kerk in Rome, hy sê, moet nie te lank in die gietvorm van die wereld wees nie, want as daar die gietvorm set, gaan jy so bly om nie te kan verander nie. Maar die Heilige Gees jou dageliks verander, nadat hy jou sag gemaak het. Hebreërs 12 vers 1, daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, weet jy dit nie? Sien jy nie wat in die wereld aangaan vandag nie? Tekens is daar om. Ons leef in die klein tyd van benauwdheid waar die geestprof nog praat. Gebeur. Terwyl ons dan so'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook aflê elke las van die sonde wat ons so makkelijk omring. En met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog, die geestelike oog, gevestig op Jesus, die leidsman, die volleinder van die geloof. As jy die wereld dophou, as die mense dophou, gaan jy koers verloor. Jy kompas moet op die Here gestel wees tot aan die einde toe. Wat van die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want jylle moet ag gee op hom, wat so teenspraak van die sondaar teen hom verdra het, sodat jylle en jylle siele nie vermoeid word en verslap nie. Jylle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied en jylle stryd in die sonde nie. En jylle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot jylle seun spreek. My seun, ag die tuchtiging van die Here nie gering nie en besluit nie as jy die hom bestraf word nie. Want die Here tuchtig hom wat hy lief het en hy kastig elke seun wat hy aanneem. Ek wil vir jy sê, daar is baie paras wat in vandagse tyd teruggekom het in ons levens in. Want die Here graf wil doodmaak en uitroei. En jy sal daar die proces nie vryspring nie, want jy sal nie dan staan voor God. In die tyd van benauwdheid, as daar in jy lewe dinge is wat die willens en wetens nog aan Satan vasthou. En ek praat met myself. Ek word dagliks geconfronteer met my lewenskode. Ek word dagliks geconfronteer met my standaard waarmee ek groot geword het. En die Here is besig om daai standaard te verander. Hy maak die moeilikheidsgraad groter. Want hy sê, jy is nog nie waar jy moet wees nie. En ek weet dat soos jy die pad voor te loop, gaan die Here vir jy ook die skroewe aandraai. Soos jy daarvoor gereed is. Soos jy lig wat jy het, wat jy uitlewe voor is. Het is my gebed vir jy dat, wat die Here ook al vanmorgen vir jy sê, dat jy dit sal gaan doen. Dat jy sal gaan regmaak. Jy sê hier in vers 18, dan is die tekst, kom nou, hoe gaan die rest? As ons die saak uitmaak, al was hulle sondes soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Die Here beloof in ons wees, dat hy is ons voorspraak, hy sal vergewe, hy sal genees.
enige mate aanstoot neem in die boodskap nie. Of aan andere mense dink wat in daardie kategorie val, maar dat u en ek ons eie lewens sal ondersoek. Verras die skoenpas kyk om aan. Maar maak gereed sodat die huis van die Here kan skoon wees. En ek praat van die kerk. Ons is allemaal deel daarvan. Here sê dit vir u. Amen.